ouwens, hoe gaan ons hierdie jaar by Oppikoppi uitkom? Daai wat kyk jy competitie het klaar gesluit. En ons was te deur die kak om iets in te stuur. Misschien kan ons empties ingeef by die kafee. Is jy fucking mal? Hulle betaal 12 cent per empty. Ons sal elkeen like 5000 empties moet ingeef. Niemand drink so baie Pepsi hiesel in Marabsville nie. Nie eens al die mense saam nie. Wat van daai Hendrik geel baadjie ou? Hy syp mos soos 'n bly vis. Ek is seker daar het 35000 empties in sy yard. Ja my fuck, ek het van hom vergeet. Oppikoppi! Dit is 'n pille plan. Ek moet spring aan die werk, bende. Voor Hendrik geel baadjie nigter word en selfs empties ingee. Hy gaan ook seker koppie toe wil gaan. Oppikoppi! Dis blikkies daar by roeie en Guzman die brak. Julle luities is deur die kak. Geen onder 18's word by Oppikoppi toegelaat nie. Julle is blerrie wel 12. Gaan doen julle bliksem sy huiswerk en hou op rondfok. Nou, net opwindende tye vorentoe.